Ons is in Handelinge hoofstuk 20 en ons gaan kyk na vers 32 vandag. Handelinge 20 vers 32 en het lees dan so. En nou broeders, dra ek julle op aan God en aan die woord van sy genade, wat magtig is om julle op te bou en julle erfdeel te gee onder al die heiligdes. Net so ver in die skrif. Kom ons buig weer die hoofde. Heer, ons dankie vir die woord. En ons bid, Heere, dat die woord in ons gestalte sal vind in die oggend. Heere, dat het ons lewens sal vorm. En dat ons lewens ook daarvolgens sal lewe, Heere. Maar weer eens vra ons, Heere, vir die genade in die oggend. Mag die gees in ons harte werk, waar sonder ons harte nie gaan verander nie. Heere, lei ons, Heere, om U te sien vir wie U is. Maak ons oë oop om U te sien en ons ore oop om te hoor, Heere, wie U is. En Heere, gun het ons ook om U te aanbid, Heere, volgens hoe U self in ons openbaar in die woord. Maar Heere, ons dankie vir die woord en Heere, gun ons ook in die oggend om die woord reg te hanteer en aan te neem en uit te leef, o Heer. Weerens vra ons het, omdat U 'n genadige God is, en nie omdat ons het verdien nie. Amen. Nou, ons is steeds bezig om te kyk na Paulus' laaste gesprek, met die ouderlinge van Efese, en ons het laatst gesien hoe Paulus die gemeente waarsku teen die wolwe. En daar is 'n paar punte om te onthou, eerstens wolwe onder gemeentes gaan nie die uitsondering wees nie, wolwe in gemeentes is die reël. Hulle gaan kom. Dit sal die uitsondering wees indien daar nie wolwe is nie. Tweedens, wolwe gaan nie buitestanders of TV-predikante wees nie, want meeste van die TV-bedieninge is in die eerste plek nie eers 'n kerk nie. Hulle gaan onder ons neus wees en uit onsself uitkom, soos Paulus gesê het in vers 30. Derdens, die beste teenmiddel teen wolwe is om die waarheid te ken, want hulle gaan nie die waarheid kan verdraai indien jy weet wat die waarheid is nie. Hulle gaan nie die waarheid kan verdraai indien ons nie weet wat die waarheid is nie. En dit is juist hoekom Paulus ook sy hande in onskuld kan was. Hy het nie nagelaat om die hele raad van God aan die mense in die feeste te verkondig nie. En daarom, indien die wolwe kom en die waarheid ook verdraai en indien hulle kom en verwoesting saai in die gemeentes, was hy sy hande in onskuld, want hulle behoort van beter te weet. Jy gaan nie weet dat die waarheid verdraai word, indien jy nie eers die waarheid ken nie. En vierdens, jy gaan ook die wolwe kan uitken, nog voor hulle kans het om die waarheid te verdraai, aan hulle vrug. Lees die skrif wat handel, of die skrifte wat handel, oor die vereistes van ouderlinge en diakens, en die skrifte oor die gedrag van ouermans en ouervrouens, soos ons het kry in Titus 2. Lees die skrifte wat handel, oor die vrugte van die gees, en het gaan nie moeilik wees om een andere vrug te ken nie. Dit is die eindste vrugte waaraan ons die wolwe moet uitken, as hulle nie aan die vrugte voldoen nie. Moet nie kyk nou hoe vriendelik mense kan praat, en hoeveel mense voorgee om van die Bybel te weet nie, want dit is precies hoe die wolwe mense gaan kom. Inteendeel, jy gaan nie een valse leraar kry wat nie mooi praat nie, of wat nie voorgee dat hy baie van die woord af weet nie. Soos Romeine 16 vers 18 gesê het, hulle verlei deur hulle vriendelike en mooi woorde die harte van die eenvoudiges. Hulle gaan mooi praat. En hulle sê dan oulike dinge soos, ek glo nie in godsdienst nie. Hulle sê, ek glo nie in teologie nie, want ek het 'n verhouding met die Here. Dit is typies wat sulke mense sal sê. En dit klink baie mooi wanneer hierdie wolwe sê, ek glo nie in godsdienst nie, ek glo nie in teologie nie, maar ek het 'n verhouding met die Here. En mense is haastig om te sê, maar jees, dit klink oulik, ek soek ook dit. Maar 'n verhouding met die Here is absoluut onmoontlik sonder godsdienst en sonder gesonde teologie. Want teologie leer ons wie God is, want dit is wat teologie beteken, dit is die studie van God, teologie. En godsdienst is die aanbidding wat ons beoefen van God, nadat ons geleer het wie God werklik is. En is die eindste aanbidding wat gegrond is,
ingesonde teologie. Godsdienst is aanbidding gegrond in gesonde teologie. Indien jy nie teologie en godsdienst het nie, dan verseker ek jou ook. Jy het ook nie 'n verhouding met die Here nie. Want jy weet nie wie dit is met wie jy 'n verhouding het nie en jy aanbid hom ook nie volgens sy gebooie en sy insettinge en sy verordeninge nie, want dit is wat godsdienst juis is. Nou, dit klink baie mooi wanneer 'n predikant sê ek glo nie in godsdienst of teologie nie, want ek het 'n verhouding met die Here en so word die harte van die eenvoudiges deur vriendelike en mooi woorde verlei. Maar hierdie mooi praters besef nie dat hierom dit te sê, verklaar hulle hulle self as valse leraars. Want ons kan nie God behaag indien ons hom nie ken nie, aka teologie. En ons kan nie God behaag indien ons nie ons godsdienst beoefen deur om sy verordeninge te onderhou nie. Soos die Here in sy woord sê, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. En wie my lief het, bewaar my gebooie. Daar het ons teologie kennis en ons het die liefde vir die Here wat gebind is aan sy gebooie, aka godsdienst. Maar ons sien dan nadat Paulus die ouderlinge gewaarsku het, hy in vers 32 sê, En nou, broeders, draai ek julle op aan God en aan die woord van sy genade, wat magtig is om julle op te bou en julle 'n erfdeel te gee onder al die geheiligdes. En wat ons gereeld sien in die Bybel is dat mense gereeld ook opgedra word aan die Here. Ons lees onder andere Handelinge 14 vers 23 en hulle het in elke gemeente vir hulle ouderlinge gekies en hulle na gebed en vas opgedra aan die Here in wie hulle geglo het. Handelinge 14 vers 26 en daarvandaan het hulle weggevaar na Antiochië waar hulle aan die genade van God opgedra was vir die werk wat hulle volbring het. Handelinge 15 vers 40, maar Paulus het Silas gekies en afgereis nadat hy deur die broeders aan die genade van God opgedra was. So ons sien is 'n gereelde gebeurtenis, hulle dra die mense op aan die Here. En hier is net om 'n handjie vol van die skrifte aan te haal wat daar is om aan te haal. Maar wat baie gelowiges glo, is dat hierdie bloot net 'n vorm is van duim vashou. Met ander woorde, Paulus kan nou nie meer daar wees nie, by die kerk in Efese nie. So kom hy hou duim vas, dat hulle nie afvallig raak in sy afwesigheid nie. So ons dra hulle aan die Here op. En dit is die verskil tussen die gereformeerde geloof en die wat nie uit die gereformeerde geloof uitkom nie. Die gelowiges wat nie gereformeerd is nie, soos meeste kerke vandag nie meer is nie, glo dat ons kan kies om gered te word. En nie net dat ons kan kies om gered te word nie, maar ook kan kies om ons redding te behou. En daarom word daar so gereeld in kerkdienste mense vorentoe geroep om 'n keuse te maak vir die Here. Want hulle is onder die indruk dat jou redding van jou eie keuse afhang. Maar indien jy wil glo dat jou redding van jou keuses afhang, dan kan hierdie woorde van Paulus niks anders beteken as duim vashou nie. Want ja, ons kan jou aan die Here opdra, maar dit is eintlik irrelevant en is eintlik onnodig. Want jou redding en jou heiligmaking hang eintlik van jou eie keuses af. Nou natuurlik sal niemand dit sê wat nie in 'n gereformeerde kerk is nie, maar die feit bly staan dat dit die enigste logiese gevolgtrekking is wat jy dan kan maak. Want hier is die verskil tussen gereformeerde kerke en die wat nie is nie. Die wat nie is nie, glo ons is nie heeltemal gevalle in ons sonde nie. En daarom het ons ook die vermoë, omdat ons nie heeltemal gevalle is in ons sonde nie, om die Here te kies en om hom aan te gryp. Maar die Bybelse realiteit is, ons is totaal en al gevalle in ons sondes. En indien God nie ons genadig is om ons te red nie, sal en kan geen mens hom kies nie. Soos Paulus sê in Romeine 3 vers 10 tot 11, daar is niemand regverdig nie, selfs nie een nie, daar is niemand wat verstandig is nie, daar is niemand wat God soek nie. En daar is honderde skrifte om dit te ondersteun. Soos Jesus ook sê in Johannes 6 vers 44, niemand kan na my toe kom, as die Vader wat my gestuur het, hom nie trek nie. Indien jy wil glo dat dit binne jou vermoë is, om die Here te kies, terwyl die woord presies die teenoorgestelde leer,
dan is hierdie woorde van Paulus in ons vers vandag niks meer as eenvoudige sentiment nie. En niks meer as duim vashou nie. En niks meer as maar net 'n leë hoop nie. Want indien jou redding in jou hande is en van jou keuses afhang, is dit irrelevant of jy opgedra word aan die Here of nie. Want dit hang dan nie van die Here af nie, maar van jou en jou keuses. En teoloog wat nie uit 'n gereformeerde agtergrond kom nie, noem hierdie tipe genade dan voorafgaande genade. Die Engelsman praat van hierdie doktrine as prevenient grace. Voorafgaande genade of prevenient grace. En voorafgaande genade, of prevenient grace as jy nou van die Engelse term hou, beteken bloot dat daar 'n algemene genade is, wat aan alle mense beskikbaar gemaak word, en ons elkeen het die vermoë om daardie genade aan te gryp, wat daarso vir almal beskikbaar is. Maar wat die woord ons leer, is nie net dat daardie genade nie aan almal beskikbaar is nie, maar ook dat ons nie die vermoë het om dit aan te gryp nie. Weereens, niemand soek God nie, nee, nie een nie. Of soos 1 Korintiërs 2 vers 14 sê, maar die natuurlike mens is die sondige mens in sy gevalle natuur, die natuurlike mens neem die dinge van die gees van God nie aan nie, want dit is vir hom dwaasheid, en hy kan dit nie verstaan nie. Alhoewel die natuurlike mens in sy gevalle toestand die dinge van die gees kan aanneem, is indien die Here daardie persoon bonatuurlik die wedergeboorte skenk, omdat God jou uitverkies het. En wanneer het hy hom uitverkies? Nog voor die grondlegging van die wêreld, soos ons lees in die 4:1 vers 4. Die persoon wat nie glo in die gereformeerde geloof leer nie, is van die oortuiging dat die natuurlike mens wel die dinge van God kan aanneem, en dat jy jouself in jou gevalle toestand tot die punt kan bring, waar dit nie vir jou dwaasheid is nie, en dat jy dit kan verstaan. En daarom kan jy ook die keuse maak om daardie genade aan te gryp, as jy wil of nie. Maar wat Paulus ons leer, is precies die teenoorgestelde. Namelijk, die natuurlike mens neem die dinge van die gees van God nie aan nie, want dit is vir hom dwaasheid, en hy kan dit nie verstaan nie. Vir die gelowige wat nie glo in God se soewereine mag nie, en wat nie vanaf 'n gereformeerde agtergrond kom nie, is dit wat Paulus hierso sê, niks meer as maar net bloot 'n mooi sentiment nie. Ja, ons dra julle op aan die Here, maar eintlik kom dit neer op julle eie keuses, so ons hou eintlik maar net duim vas vir julle en ons sê hierdie mooi woordjies, sodat julle dit kan onthou. Maar wat ons verder sien in ons teks vandag, is dat Paulus seker maak, sy gehoor verstaan die feit, dat hy nie duim vashou nie, of dat hy nie net sentimentele gevoelens met hulle deel nie, wanneer hy hulle aan die Here opdra nie. Want hy sê nie net, en nou broeders draai ek julle op aan God, en aan die woord van sy genade nie. Maar wat hy wel sê is, en nou broeders draai ek julle op aan God, en aan die woord van sy genade, wat magtig is, wat magtig is om julle op te bou en julle erfdeel te gee onder al die geheiligdes. Paulus hou nie duim vas nie. Hy glo ook nie in 'n voorlopende of 'n prevenient grace nie. Hy hoop maar, hy hoop maar net die mense besluit om dit aan te gryp nie. En dan natuurlik om dit aan te hou gryp nie. Nee, hy dra hulle juis op aan die Here met die wete dat het binne God se mag is om hulle op te bou in die geloof en om hulle erfdeel te verseker. Daarom skryf Paulus ook aan die gelowiges in Filippi, waar ons lees in Filippense 1 vers 3 tot 6, ek dank my God elke maal as ek aan julle dink, en ek bid altyd in al my gebede vir julle allemaal met blydskap oor julle gemeenskap aan die evangelie van die eerste dag af tot nou toe, omdat ek juis hierop vertrou, dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit ook sal volëindig, tot op die dag van Jesus Christus. Nie net is Paulus daarvan oortuig, dat God die een is, wat die goeie werk in hulle begin het nie. Hy weet het. Maar nie net is hy daarvan oortuig nie, maar ook dat het die Here is, wat daar die goeie werk sal volhou, tot die dag van hulle dood. Ja, Paulus, wat die volle waarheid verkondig, is 'n noodsaaklikheid.
Ja, hy het geen ander keuse as om die hele raad van God aan almal te verkondig nie. Maar nie net is het God wat hom tot dit in staat gestel het in die eerste plek nie, maar indien die Here nie gebruik maak van sy almag om daardie waarheid te laat vrug dra nie, dan arbei Paulus te vergeefs. Die enigste rede hoekom Paulus die waarheid kan preek, is as gevolg van die feit dat God 'n bonatuurlike werk in sy hart gedoen het. Maar dit beteken ook dat Paulus die waarheid kan verkondig tot hy blou is in die gesig. En gaan niks beteken indien die Here nie ook die mense vir wie hy preek, sy harte gaan draai nie. En daarom sê hy ook in 1 Korintiërs 3 vers 6 tot 7, ek het geplant, Apollos het nat gemaak, maar God het laat groei. So is dan hy wat plant of hy wat nat maak niks nie, maar God wat laat groei. Jy kan plant en nat maak tot jy blou is in die gesig. En jy kan die hele raad van God verkondig, totdat dit by jou ore uitkom. Maar as die Here nie in sy almag jou die wedergeboorte skenk nie, in sy almag nie, en jou hart van klip verruil vir hart van vlees nie, en die goeie werk in jou begin nie, dan gaan al die waarheid in die wêreld jou ook nie red nie. Want die natuurlike mens neem die dinge van die gees van God nie aan nie, want dit is vir hom dwaasheid, en ek kan dit nie verstaan nie. En daarom met al die waarheid wat Paulus aan hierdie Efesiërs verkondig het, sonder om enigiets terug te hou, vir die 3 jaar lang wat hy dit gedoen het, is dit alles behalwe 'n mooi gebaar, wanneer hy hulle aan God opdra. Want dit is nie 'n mooi gebaar nie. Dit is 'n absolute noodsaaklikheid. Want Paulus kan nat maak en saai soos hy wil vir 3 jaar lang, maar as God in sy almag nie laat groei nie, dan gaan dit nie groei nie. Want die ontkieming en die groei van daardie saad, menende die begin en die volhoudbaarheid van die geloof, hang nie van jou en jou keuses af nie, maar van God wat nat maak. Daarom wanneer Paulus hierdie gemeente aan die Here opdra, is dit alles behalwe net 'n mooi sentiment. Dit is 'n absolute noodsaaklikheid, want Paulus weet dat sy arbeid absoluut te vergeefs is indien die Here nie kom en die harte draai en hulle laat groei en hulle behou in die geloof deur sy almag nie. En dis hoekom hy ook sê hy is magtig om dit te doen. Hy sê, en nou broeders, draai ek julle op aan God en aan die woord van sy genade, wat magtig is om julle op te bou en julle in erfdeel te gee onder al die geheiligdes. Hy draai hulle nie op aan die Here met die hoop dat hulle hierdie voorafgaande genade sal aangryp nie, maar omdat hy weet dat God almagtig is, nie net om hulle te red nie, maar ook om hulle op te bou en te versterk in die geloof. Die Here doen dit. Judas sluit sy brief af op dieselfde manier of met dieselfde sentiment waar ons lees in Judas 1 vers 24 tot 25 waar staan, aan hom nou wat magtig is om julle van struikeling te bewaar en julle sonder gebrek voor die heerlikheid te stel met gejuig. Aan die alleenwyse God, ons verlosser, kom toe die heerlikheid en die majesteit en die krag en die mag nou en tot in alle ewigheid. Amen. Hy sê aan hom nou wat magtig is om julle van struikeling te bewaar. Dit is God wat red en dit is God wat behou en hy is ook magtig om dit te doen. Indien dit binne jou mag was om die redding te kies en om jou redding te behou, sou God se mag absoluut irrelevant gewees het. Maar God se mag word juis genoem omdat hy die enigste een is wat die mag het om jou redding te verseker en dit tot volleinding te bring. En verder meer, die Here het nie 'n vennootskap nodig om sy mag te beoefen nie. Judas sê nie, God is magtig met julle samewerking om julle van struikeling te bewaar nie. Nee, hy sê, God is magtig om julle van julle struikeling te bewaar. Paulus dra nie hierdie Efesiërs op aan God sowel as aan hulle eie genade nie. Nee, hy dra hulle net op aan God, want is net God wat magtig is om hulle te bou. Hy dra hulle nie op aan God sowel as hulle eie genade nie. Nee, God se mag is volkome, sodat hy alleen is in staat is om hulle op te bou en hulle erfdeel te gee
onder al die geheiligdes. En dit is omdat God se mag volkome is, dat ons ook kan sê, God is almagtig. Ons kan jy sê, God is almagtig, omdat sy mag volkome is, om te red en om jou te behou in die redding. Indien God nie almagtig is nie, dan is hierdie woorde van Paulus ook niks meer as mooi sentiment, wanneer hy hierdie gelowiges aan die Here opdra nie. Dis dan niks meer as net duim vashou nie. Maar aangesien God almagtig is, is dit alles behalwe mooi sentiment. En Paulus wat hierdie gelowiges opdra aan die Here, is juis gegrond in God se almag. En dit word bevestig deur Jesus in Johannes 10 vers 27 tot 29 waar hy sê, My skape luister na my stem, ek ken hulle en hulle volg my en ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie en niemand sal hulle uit my hand ruk nie. My Vader wat hulle aan my gegee het is groter as almal en niemand kan hulle uit die hand van my Vader ruk nie. Daarom indien jy gered is, kan jy nie jou redding verloor nie, want dit is nie jou keuse wat jou gered het in die eerste plek nie, maar God se almag. En aangesien dit God in sy almag is wat jou gered het, kan hy ook sê, my Vader wat hulle aan my gegee het, is groter as almal, en niemand kan hulle uit die hand van my Vader ruk nie. En daarom sien ons, selfs met Elia se ywer onder die volk van Israel, dat dit die Here was wat die finale sê gehad het. Ons lees in 1 Konings 19 vers 14, Elia kla by die Here, en hy sê, ek het baie geëiwe vir die Here, die God van die leerskare, want die kinders van Israel het die verbond verlaat, die altare afgebreek en die profete met die swaard gedood, so het ek alleen oorgebly het, en hulle soek ook my lewe om het weg te neem. Maar dan antwoord die Here hom in vers 18 en sê, maar ek sal 7000 in Israel laat oorbly. Hoekom kan die Here 7000 laat oorbly? Want hy het die mag om het te doen. Hy het nie duim vasgehou nie. Hy het nie gesê, o, ek hoop daar's mense wat daarom nie die knie sal buig voor Baal nie. Ek hoop maar net hulle maak die regte keuses nie. Nee, die Here sê vir Elia, moenie worry nie, want ek sal 7000 manne hou, wat nie die knie sal buig voor Baal nie. En hoekom kan die Here dit doen? Want hy het die mag om dit te doen. As hy dit nie kon doen nie, dan was die Here nie almagtig nie, want dan is sy mag beperk deur ons keuses. Maar sy mag is nie beperk deur ons keuses nie, en hy is almagtig. Indien ons geloof nie gebore is uit God se almag nie, dan is dit 'n dooie geloof. Indien ons nie volhard in die geloof, wetende dat dit die Here in sy almag en genade is, wat ons die krag gee om in die geloof te volhard nie, is ons geloof te vergeefs. As ons dink, het hang van ons eie keuses af, om te volhard in die geloof. Soos koning Salomo ook sê in Psalm 127 vers 1, as die Here die huis nie bou nie, te vergeefs werk die wat daaraan bou. As die Here die stad nie bewaar nie, te vergeefs waak die wagter. En daarom kan Paulus sê, so is dan hy wat plant of hy wat nat maak, niks nie. Maar God wat laat groei. Want as dit nie God is wat laat groei nie, dan is dit jy. En enige groei is te vergeefs. Maar die woord ons keer op keer leer, is nie dat God se wil onderdanig is aan mense se keuses nie. Maar dat mense se keuses onderdanig is aan die wil van God. So Spreuke 19 vers 21 ons leer, baie planne is in die man se hart, maar die raad van die Here, die sal bestaan. Of soos Paulus sê in Filippense 2 vers 13, dit is God wat in julle werk, om te wil, sowel as om te werk, na sy welbehaal. God is nie onderdanig aan die wil van die mens nie, of die keuses wat ons maak nie, want indien dit die geval is, is hy nie koning nie, ons is. Aangezien hy onderdanig moet wees aan die keuses wat ons maak. Hy moet maar inval by alles wat ons dink en sê en doen. Nee, Paulus sê, dit is God wat in ons werk. Nie volgens ons eie welbehaal nie, maar volgens die welbehaal van sy eie wil. En daarom, soos ons teks vandag ons leer,
is God nie net magtig om ons op te bou in die geloof nie, maar ook magtig om ons erfdeel te verseker. Dit beteken ons gaan dit definitief kry. Paulus dra nie hierdie Efesiërs op aan die Here en hou duim vas dat die Here hulle erfdeel sal gee nie. Nee, hy dra hulle op, want hy weet God is magtig om dit te doen. En hy sê dit ook. Paulus sê verder in ons teks vandag, en nou broeders, draai julle op aan God en aan die woord van sy genade. Wat is die woord van sy genade? Dit is God se beloftes. En een van sy beloftes is juist dat ons 'n erfdeel sal ontvang. En ons hoef ook nie te twyfel aan God se beloftes nie, want weer eens, God is almagtig en hy het die mag en die reg om sy beloftes te hou. Indien God nie almagtig is nie, het hy ook geen reg om beloftes te maak nie. As God nie in beheer is nie, het hy geen reg om enige beloftes aan enige iemand te maak nie. Want hy kan ons dan nie verseker dat hy sy beloftes sal nakom indien hy nie almagtig is nie. Die enigste rede hoekom die Here wel beloftes kan maak, is omdat hy almagtig is om dit te behou. God is almagtig en hy kan aan ons beloftes maak, juist omdat hy almagtig is. En wanneer die Here sê, my Vader wat hulle aan my gegee het, is groter as almal, en niemand kan hulle uit die hand van my Vader ruk nie, dan kan ons met sekerheid weet, dat ons nie hieroor hoef te twyfel nie, want die Here in sy almag kan dit aan ons beloof. En nie net dit nie, maar ook dat ons 'n erfenis sal kry. Hy kan dit aan ons beloof, want hy het die mag om dit teweeg te bring. Maar om af te sluit, God hou nie duim vas nie. Paulus is nie bloot net besig om oulike sentiment met die ouderlinge van die Efese te deel nie. Inteendeel, hy is besig om 'n uitspraak te maak wat gegrond is in God se beloftes en wat verseker word deur die Here se almag. Paulus draai die gemeente nie op aan die Here so dat hy oulik kan klink nie, en hy dra hulle op, want hy het 'n diep begrip van wie die Here is, in sy wese en ook in sy almag. En daarom kan Paulus ook die werk van die Here in die harte van gelowiges vergelyk met die skepping self. Waar ons lees, hy sê in 2 Korintiërs 4 vers 6, want God wat gesê het dat daar uit duisternis moet lig skyn, dit praat van die skepping hierso. Want God wat gesê het dat daar uit duisternis lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte geskyn het om die verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus Christus. Net so min aandeel soos ons het in God se skepping, so min aandeel het ons in ons eie redding. Ons kan net so min roem in ons eie redding soos wat ons kan roem in die idee dat ons gehelp het om die son te maak. Dis hoe min ons kan roem in ons redding, volgens Paulus. En daarom sê Paulus ook in Efesiërs 2 vers 8 en 9, want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God. Net soos wat die son 'n gawe is vir ons, so is ons redding 'n gawe van die Here af. En nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Daar is 'n groot gevaar indien ons glo, soos baie kerke vandag glo, dat daar 'n voorafgaande genade aan almal beskikbaar is, en dat ons die vermoë het om dit aan te gryp, deur middel van ons eie wilskrag. Ons word aan die genade van ons eie wilskrag dan oorgelaat. Maar indien dit die geval is, dan het jy iets om in te roem. Want jy het jou wilskrag op so 'n manier uitgeoefen om gered te word, terwyl jou buurman langs jou dit nie reg gekry het nie. Maar wat die woord ons leer, is dat geen mens die Here soek nie. Nee, nie een nie. Daar is nie 'n voorafgaande genade wat aan almal beskikbaar is, en ons moet net die keuse maak om dit aan te gryp nie. Inteendeel, Jesus sê in Johannes 6 vers 44, soos ons gesien het, niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het, om nie trek nie. Ons redding
is deur genade alleen. As gevolg van die welbehaag van God se wil. En as God dit nie gewil het nie, dan sou dit ook nie gebeur het nie. Maar meer as net ons redding, laat ons ook nie roem in ons heiligmaking nie. Wanneer ons een of ander sonde oorkom of oorwin, laat ons nie daarin roem nie, want dit is nie ons wat lewe nie, maar Christus wat in ons lewe. Deur die krag van die Heilige Gees. Alle eer kom die naam van die Here toe, nie net vir ons redding nie, maar ook vir ons heiligmaking. Want dit is nie meer ons wat lewe nie, dit is Christus wat in ons lewe. En werk volgens die welbehaag van sy wil. En wanneer ons sukkel met sonde, kan jy jou wilskrag inspan tot die beste van jou vermoë om dit te probeer oorwin, maar jy beklei te vergeefs. Pleit eerder by die Here om jou te verlos van die bose, soos wat ons lees in die Onse Vader. Here, verlos ons van die bose. Hoekom? Want die Here het die mag om ons te verlos van die bose. En hy alleen het die mag om ons te verlos van die bose. Dit is in lig van sonde wat Paulus ook sê in 1 Korintiërs 10 vers 12, daarom wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Dit is 'n gevaar om onder die indruk te wees dat jy sonde oorwin het, of dat jy die vermoë het om dit te kan oorwin. As jy sukkel met sonde, pleit by die Here om jou daarvan te verlos. En moenie ophou totdat hy jou verlos het nie. Pleit by die Here. Verlos ons van die bose. En wanneer hy jou verlos, gee eer aan die een vir wie dit toekom. Maar om terug te kom in die punt, en om af te sluit, Paulus is nie besig met mooi woorde nie. Hy is nie besig met mooi sentimente. Nee, hy weet wie God is. En hy verstaan die genade, hy verstaan die beloftes, en hy verstaan die almag van die Here. En daarom kan ons gebed ook vir mekaar wees, soos my gebed ook in hierdie oggend is. En nou, broeders, draai ek julle op aan God, en aan die woord van sy genade, wat magtig is, om julle op te bou, en om julle erfdeel te gee onder al die geheiligdes. Amen. Kom ons sluit die oog. O Heer, hoe min maak ons nie van wie hy is nie. Hoe min maak ons nie van ons almag, van u. Hoe min maak ons nie van u almag, Here. En hoe baie maak ons nie van ons eie vermoëns nie. O Heer, ons is nietige mense, ons is stof en as. Here, ons is deel van die wat u nie soek nie, of u nie gesoek het nie. Maar Here, ons bely in hierdie oggend ons onvermoë om u aan te gryp, ons bely ons onvermoë om ons eie heiligmaking te bewerkstellig. Here, ons pleit in die genade, Here. Mag die Gees in ons harte werk. Mag ons nie roem in ons eie redding nie. Mag ons nie roem in ons vermoë om u te volg nie. Mag ons nie roem in ons heiligmaking en hoe heilig ons voor u gaan staan nie. Want Here, nie een van die dinge kom uit onsself uit nie. Here, ons het nie vermoë as sondaars om u te volg nie. En as u ons nie getrek het nie, sou ons ook nooit gekom het nie. Here, alle lof, alle aanbidding, alle eer, alle glorie, kom u naam alleen toe, Here. En mag ons nooit so hoogmoedig wees om enige van daardie eer vir onsself aan te neem. Met die idee dat ons dink ons is die gelowiges wat ons is, as gevolg van ons eie wilskrag nie. Here, ons besef en ons verklaar dat ons eie wilskrag sal ons net dieper en dieper in die sonde inlei, want die natuurlike neiging van die mens is hierdie wêreld. En die evangelie is dwaasheid vir ons, indien u nie ons oë verlig nie. O Here, maar mag ons nooit roem neem, waar al die roem u naam toekom nie. Mag ons nooit eer vir onsself aanneem, terwyl die eer aan u alleen behoort, Here. Here, daarmee kan ons u net loof en prys in die oggend.
dat U wel in ons harte gewerk het, dat U vir ons U Gees geskenk het, as 'n gawe, nie as 'n werk van onsself nie, so dat nie een van ons kan roem nie, maar omdat U 'n barmhartige en 'n genadige God is. Alle lof, Here, kom U naam toe vir ewig en ewig. En gun het ons ook altyd, Here, om U heilige naam aan te gryp, Here, vir die res van ons lewens, wetende dat dit U is wat ons behou. Dis U wat ons nie sal laat verlore gaan nie. Maar ons in die palm van die hand hou. En Here, ons weet ook dat ons almagtige God aanbid. Alle lof en aanbidding kom U naam toe vir ewig en ewig. En gun het ons bloot net om U te volg al die dae van ons lewens. En gun het ons om ons sondes neer te lê, sodat ons groei in ons kennis en verstaan van wie U is. Gun het ons, o Heer, want ons kan dit nie vir onsself gun nie. Alle lof en aanbidding kom U naam toe, Here, vir ewig en ewig. Amen.